Saam met my na een van die mooiste van die 10.000 Griekse eilande. Ek was vir Johannes so jammer gewees om te dink hy is verban na die eiland toe, bandietkolonie. Tot ek daar gekom het, toe sien ek maar dis 'n pragtige plek. Hy het ook verniet op die skip gery, niks betaal nie. En as jy miskien verban is na 'n eensame eiland in hierdie lewe, die Here het iets moois vir Johannes gehad. Hy het ook iets moois vir jou. Nuwe openbarings van sy liefde. Baie gedagtes maal deur mense se kop wanneer jy vir die eerste keer by Patmos besoek. Die eerste keer is mos altyd baie besonders. Wat was die profeet se naam wat die pragtige boek van Openbaring geskryf het? Ek dink jy weet, dit is Johannes. Terwyl ek die klooster op die eiland besoek, dink ek aan die volgende woorde. Openbaring 1 vers 1. Die openbaring van Jesus Christus wat God hom gegee het om aan sy diensknegte te toon wat gou moet gebeur en wat hy deur die sending van sy engel aan sy diensknegt Johannes te kenne gegee het. Interessante lyn van kommunikasie wat ons hier kry. Wat getuig het van die woord van God en die getuienis van Jesus Christus, alles wat hy gesien het, salig. Ek kan net iets sê oor salig wat ons hier sien. Salig kom 7 keer voor. Dit is die Griekse woord makarios, dit is die hoogste vorm van geluk. Die gode het die makarios geniet, die saligheid. Nie gebruik Johannes die woord om vir jou en my te sê, salig, makarios. Is hy wat die woorde van die profesie lees, en as jy nie kan lees nie, wat dit hoor, en bewaar wat daarin geskryf is, want die tyd is naby. Wat 'n pragtige belofte. Die Here spreek 'n seënheid op mense wat die woorde van hierdie boek lees, dit hoor en ter harte neem. Sonsopkoms by Patmos. Ek onthou die oggend toe ek uitgestap het en na die see gekyk het. Die son sien opkom het en my gedagtes was by Johannes. Het jy behoefte aan 'n dieper ondervinding met die Here? Daai honger toe kom 'n tye na mens toe. The Lord will bless all who will seek humbly and meekly to understand that which is revealed in the revelation. This book contains so much that is large with immortality and full of glory, that all who read and search it earnestly receive the blessing to those that hear the words of this prophecy and keep those things which are written therein. One thing will certainly be understood from the study of Revelation, that the connection between God and His people is close and decided.
Hier's een van die talle kerkies op Patmos, is te oulik as jy daar rondry kan met 'n fietsry of 'n bromponie of 'n kar. Maar nou kom jy op hierdie kerkies af. Dit pas so by die eiland. Is Openbaring 'n geslote boek? Apokalypto beteken om oop te maak. Hy's nie 'n geslote boek nie. Aan wie dink jy het Johannes sy skrywe gerig? As dit ook aan my gerig is, hoedanig kan dit my lewe ten goeie beïnvloed? Vers 4 van Johannes aan die 7 gemeentes in die provinsie Asië. Genade en vrede vir julle van hom wat is, en wat was, en wat kom, en van die 7 geeste voor sy troon. Hier kom hy in die 3 eenheid praat met ons en hy sê genade en vrede vir julle. Het hy net vir die 7 gemeentes van destyds geskryf? Nee, hy skryf vir ons ook. Die name van die 7 gemeentes is simbolies van die kerk gedurende die verskillende periodes van die Christelike era, so van Johannes se tyd tot by die wederkoms. Die syfer 7 dui op volheid en is simbolies van die feit dat die boodskappe tot aan die einde van tyd strek. Die simbole wat gebruik word, openbaar die toestand van die kerk gedurende die verskillende tydperke in die geskiedenis van die wêreld. So alles wat ons hier gaan lees, het 'n boodskap ook vir ons harte op hierdie oomblik. In die tyd toe hierdie openbaring aan Johannes gegee is, het hulle reeds hulle eerste liefde vir die evangelie waarheid verloor. Hoe tragies. Toe hy geskryf het dat die kerke verkoel. Maar in sy genade het God die kerk nie alleen gelaat om in sy afvallige toestand voort te gaan nie. En as jy miskien jou eerste liefde verloor het, die Here gaan jou nie los nie, gaan weer met jou praat. Mag dit gebeur terwyl ons die boek saam studeer. Deur middel van 'n boodskap vol oneindige teerheid, het hy sy liefde vir hulle en sy verlange geopenbaar dat hulle 'n gewisse werk vir die ewigheid moes doen. Hy het gesmeek, onthou dan waarvandaan jy uitgeval het, en bekeer jou, en doen die eerste werke. Die Here pleit en hy pleit en hy, miskien op hierdie oomblik ook met jou hart. Die kerk was gebrekkig en moes streng bestraf en getuigtig word. Partykeer moet ons 'n pak slaag kry. Johannes is besiel om die boodskappe van waarskuwing en bestraffing en dringende smeking tot diegene te rig wat die grondbeginsels van die evangelie uit die oog verloor het en gevolglik hulle hoop op die saligheid in gevaar gestel het. So baie keer raas die Here met ons, as ons so 'n bietjie afvallig word. Maar as hy met jou raas, die Heilige Gees met jou praat, wees dankbaar. Hy praat nog met jou. God se bestraffing word altyd met tere liefde gedoen en met belofte van vrede vir die boetvaardige gelowige. Is dit nie pragtig nie? As hy ons raps, doen hy dit met tere liefde en met belofte van vrede as ons boetvaardig is. Kyk, ek staan by die deur en klop. Wat 'n pragtige toneel. Die God van die kosmos staan voor jou hartsdeur en hy klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou en hy met my. Hierdie maaltyd, Duipnon, was 'n lekker lang geselsie. 5:00 in die middag het hulle hierdie ete geëet. En Jesus sê, ek wil lank met jou kuier. Wat 'n pragtige boodskap. En vir diegene wat te midde van die stryd aan hulle geloof aan God sou vashou, as woorde van lof en belofte gegee. Ek ken jou werke, kyk, ek het voor jou 'n geopende deur gegee en niemand kan dit sluit nie, want jy het min krag en jy het my woord bewaar en my naam nie verloor nie. Openbaring 3 vers 8. Omdat jy die woord van my lydsaamheid bewaar het, sal ek jou ook bewaar in die uur van beproewing wat oor die hele wêreld kom, om die bewoners van die aarde op die proef te stel. 3 vers 10. Die gelowiges is vermaan,
wees wakker en versterk die wat oorbly, wat op die punt staan om te sterwe. Baie keer moet ons iemand wat 'n bietjie afvallig geraak het, met tere liefde bemoedig, dat hy weer moet opstaan. Probeer dit, jy het miskien groot sukses. Kyk, ek kom gou. Hou vas wat jy het, sodat niemand jou kroon kan neem nie. Dit was deur een wat verklaar het, dat hy 'n broeder en 'n deelgenoot in die verdrukking was, dat Christus aan sy kerk die dinge openbaar het, wat hulle ter wille van hom sou moes lei. Die bejaarde banneling het deur lange eeue van duisternis en bygeloof gekyk, en die menigtes gesien wat weens hulle liefde vir die waarheid gemartel sou word. Hy kyk vorentoe deur al die beproewings, geweldige vervolging wat gaan kom. Maar hy het ook gesien dat hy wat die eerste getuies ondersteun het, sy getroue volgelinge nie gedurende die eeue van vervolging wat hulle voor die einde van die tyd moes verduur, sou verlaat nie. Maak nie saak wat met jou gebeur, as jy die Here volg nie, hy gaan by jou staan. En dit is 'n heerlike gedagte. Gehoorsaamheid tog altyd betaal. Vers 10, vrees vir niks wat jy sal ly nie. Kyk, die duiwel gaan sommige van julle in die gevangenis werp, sodat julle op die proef gestel kan word. En julle sal 10 dae lank verdrukking hê. Wees getrou tot die dood toe. Tot die dood toe. En ek sal jou die kroon van die lewe gee. Sterf vroeg, as dit daarop aankom, en geniet die ewigheid. En aan die getroues wat teen die sonde gestry het Johannes Jesus die belofte hoor maak. Aan hom wat oorwin, sal ek gee om te eet van die boom van die lewe wat binne in die paradys van God is. Wie oorwin, sê vers 5, sal bekleed word met wit klere. En ek sal sy naam nooit uitwis uit die boek van die lewe nie. En ek sal sy naam bely voor my Vader en voor sy engele. Vers 21, aan hom wat oorwin, sal ek gee om saam met my te sit op my troon, soos ek ook oorwin het en saam met my Vader op sy troon gaan sit het. Op wie is die boodskap van Openbaring van toepassing? Ons moet seker maak. Op jou en my, vers 4, Johannes aan die 7 gemeentes in Asië, genade vir julle en vrede van hom wat is, en wat was en wat kom, en van die 7 geeste wat voor sy troon is. Op hierdie kaart kan jy die uitleg van die 7 gemeentes baie mooi sien. Vers 5, en van Jesus Christus, die getroue getuie, die eerstgeborene, nou kyk wat dit beteken, eerstgeborene uit die dode, en die owerste oor die konings van die aarde, aan hom wat ons lief gehad het, en ons van ons sondes gewas het in sy bloed. Is dit nie mooi nie? Het ons lief gewas in sy bloed. Wat word met die woord eerstgeborene bedoel? Want daar is baie ander wat voor Jesus uit die graf uit opgestaan het. So 'n mens moet nou baie mooi na hierdie teks kyk. Want Jesus is nooit geskep nie. Hy was van alle ewigheid af. Hy het net 'n mens kom word, iewers in die stroom van tyd. Prototokos is die Griekse woordjie. Dit beteken beslis nie dat hy die eerste was wat uit die dode opgewek is nie. Prototokos is also used in the metaphorical sense in the Septuagint of Exodus 4, Psalms, and when applied to Christ, expresses superiority, dis mooi, né? Preeminence. In a similar vein, monogenes is die woord wat ons kry, want so lief het God die wêreld gehad, dat sy enige gebore seun gegee het. Daar's enige gebore seun beteken in die Grieks is monogenes. In a similar vein, monogenes does not contain the idea of begetting, but rather of uniqueness, and when applied to Christ, emphasizes his unique relationship with the Father. Prototokos, figurative expression describing Jesus Christ
as first in rank, the figure being drawn from the dignity and office held by the firstborn in a human family, or more precisely, the firstborn in a royal family. Christ's position is unique, authoritative, and absolute. He has been entrusted with all prerogatives and authority in heaven and earth. So eersgeborene, metafories, beskryf Jesus sy unieke, besondere karakter. Prototokos may also indicate superiority in size, rank, strength, etc., or preeminence. Though Jesus was not the first to rise from the dead in point of time, he may be regarded as first in the sense that all others resurrected before and after him gained their freedom from the bonds of death only by virtue of his triumph over the grave. His power to lay down his life and to take it again sets him apart from all other men ever to come forth from the grave. Pragtig mooi. Hierdie ou Patmos kerkie met 'n onbegryplike groot see in die agtergrond. Laat my aan die woorde dink wat God se onbegryplike genade beskryf. Uit liefde vir ons het hy ons deur sy bloed van ons sondes verlos. Maak nie saak hoe groot sondaar jy is nie. Hy het jou lief, lank voor jou bekering. As ons dit ooit kan begryp. Dit is 'n begrip van sy liefde wat 'n mens aanspoor om 'n rein lewe te leef. Aangrypende sonsondergang by Patmos. Ek ry op 'n fiets, ek en my dogtertjie. En ons kyk so oor die see, oor die son wat sak. Hoe meer 'n mens die boek Openbaring bestudeer, hoe pragtiger skitter Jesus se liefdevolle, verlossende karakter. Lees hom, bepeins hom. Die boek Openbaring het opwindende nuus. 19:16 sê, en hy dra op sy kleed en op sy heup die naam wat geskrywe is, die koning van die konings en die Here van die Here. Is dit nie mooi nie? As ons Jesus aanbid, gebeur iets in jou hart. Ek het op 'n kennisgewing afgekom wat sê dat die water op Patmos onveilig vir menslike gebruik is, net op 'n sekere plek. Dit het my aan 'n teks in Openbaring herinner, 22:1 en 2, en het my getoon 'n suiwer rivier van die water van die lewe, nie soos daai plekkie wat ek op Patmos raak geloop het nie, helder soos kristal, wat uitstroom uit die troon van God en van die Lam. In die middel van sy straat en weerskante van die rivier was die boom van die lewe, wat 12 maal vrugte dra, en elke maand sy vrugte gee, en die blare van die boom is tot die genesing van die nasies. Seewaters van Patmos. Binnekort gaan ek en jy, as ons getrou bly, die lewende water van die nuwe Jerusalem drink. Ek wonder, hoe gaan dit smaak? Water van die lewe. Ek sien uit na iets beters. 5 en 6, aan hom wat ons lief gehad het, en ons van ons sondes gewas het in sy bloed, en ons gemaak het konings en priesters. Op die oomblik is ons gestigmatiseer omdat ons hom volg. Binnekort konings en priesters, vir sy God en Vader, aan hom die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Die loflied aan hom is so pragtig. Wat behels dit alles? Those who accept Christ, those who are willing to share his humiliation before the world, shall become members of the royal family. Hoi, ons gaan koninklik raak. Children of the heavenly King. Those who choose to suffer affliction with the people of God, rather than to enjoy the pleasures of sin for a season, shall be partakers with Christ in his glory. He will give them the dignity of his name. O, dis mooi.
die waardigheid van sy naam, sy karakter. Kyk, vers 7, hy kom met die wolke en elke oog sal hom sien, ook hulle wat hom deursteek het, en al die geslagte van die aarde sal oor hom rou bedryf. Ja, amen. Is daar 'n teks in Daniël wat hierna verwys? Ja, waar vers 1. Ons het dit al gehad, maar kom ons lees dit weer. En in die tyd sal Michael, en wanneer Michael gebruik word, is dit altyd in 'n konteks met die duiwel. Want Michael beteken hy wat soos God is. En die duiwel het gesê, ek wil opklim, my gelykstel aan die Allerhoogste. So daar's 'n valse Michael en 'n ware ene. En in die tyd sal Michael, die groot vors wat oor die kinders van jou volk staan, optree. Amad is die Hebreëus daar. Dis oorlog maak. En dit sal 'n tyd van benoudheid wees, soos daar nie gewees het vandat daar 'n volk bestaan het tot op die tyd nie. Maar in die tyd sal jou volk gered word, elkeen wat in die boek opgeskrywe staan. En baie van die wat in die stof van die aarde slaap, sal ontwaak. Wat 'n vooruitsig. Baie. Sommige tot die ewige lewe en sommige tot grootsmaatheid vir ewig afgryslik. By die profete verwys na 'n spesiale opstanding vir sommige. Dit het niks te maak met die groot algemene opstanding voor die 1000 jaar nie, en die ander opstanding aan die einde van die 1000 jaar, algemene opstanding vir die goddelose. Vers 8. Ek is die Alfa en die Omega, sê die Here God, hy wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Luister na die mooi ritme, die mooi taal. Ag, as nie nog 'n boek soos die Bybel nie. Jesus is die grootste tema in die kosmos. A biblische sing jullie, there's just something about that name. Kom ons bepeins hom, kom ons soek hom in hierdie boek. Waarom is Johannes hierheen verban? Vers 9. Ek, Johannes, julle broeder en deelgenoot in die verdrukking en in die koninkryk en lydsaamheid van Jesus Christus, was op die eiland wat Patmos genoem word, ter wille van die woord van God en om die getuienis van Jesus Christus. As jy getrou is, mag jy op 'n bannelingseiland tussen bandiete beland. Maar God is daar. As jy soos 'n Johannes na 'n eiland van hartseer, teleurstelling en eensaamheid verban is, wat gebeur met ons in die lewe? Hou goeie moed. Jesus is waar die bannelinge is. Hy gaan dit ook binnekort beëindig en ons emansipeer van die ballingskap waarin ons tans is. Op watter dag het Daniël sy eindtyd visioene ontvang? Hier is nou iets baie interessants. En op watter dag het Johannes sy eindtyd visioene ontvang? Daniël 10 vers 2 en 3 sê, en daardie tyd het ek, Daniël, 3 weke getreur. 3 weke, 'n week begin waar? 'n week begin eindig waar? Ek het die volle 3 weke geen lekker kos geëet nie. So het praat van 'n volledige week. My mond nie aan vleis of wyn gesit nie en geen reukolie gebruik nie. Hy was 'n vegetariër, Daniël. Wanneer begin die week en wanneer eindig dit? Wat gaan aan die einde van die laaste week op die Sabbatdag met Daniël gebeur, nadat hy nou vas en bid? Dit was oor Kores en herbou van die tempel in Jerusalem. Ek het op 'n Sabbat, terwyl ek in Bagdad was, langs die Tigrisrivier, aan Daniël se Sabbatvisioen gedink. Dit's ook langs die Tigris. En wanneer ek hierdie plekke besoek in my argeologie, dan dink ek aan wat alles gebeur het by hierdie plekke. Vers 4. Op die 24ste dag van die eerste maand was ek by die groot rivier die Tigris. Die finale eindtyd profesie is op 'n Sabbatdag langs baie waters aan die profeet Daniël gegee. Dis hoofstuk 10, 11
en 12. Eindtyd gebeure. Fantasties. Hy sit daai Sabbat langs die rivier en hy sien alles wat in die eindtyd gaan gebeur. Dis die enigste visioen in die boek Daniël wat met soveel akkuraatheid gegee word, dat jy nie moet raai wanneer die visioen geëindig het nie. Geëindig op 'n Sabbat. Watter ander profeet het ook 'n eindtydvisioen op 'n Sabbat langs baie waters gehad? Kyk na die parallelle tussen die twee profete. Wat is die ooreenkomste tussen Johannes en Daniël? Daniël was so 88 jaar oud toe hy op 'n Sabbat die eindtydvisioene gehad het. Nou dink jy was Johannes toe hy die eindtydvisioene gehad het. Op watter dag het Johannes die visioen op Patmos gehad? Openbaring 1 vers 10 gee die antwoord. Ek was in die gees op die dag van die Here en ek het agter my 'n groot stem gehoor soos van 'n bassein. Net soos Daniël het hy ook sy eindtydvisioene op 'n Sabbat gehad. Dis mooi. So die Here kan selfs met ou mense kommunikeer om boodskappe van moed te gee. En as jy 'n ou mens is, mag jy soos Daniël en Johannes boodskappe van moed en hoop vir 'n hopelose wêreld gee. Wat 'n besondere gedagte. Die Here het op die Sabbat aan hierdie twee geëerde, bejaarde ou mens profete verskyn en vir hulle gewys wat in ons dag gaan gebeur. Daniël en Openbaring en Johannes het die Sabbat 'n eskatologiese boodskap baie besoek. Dit is studie vir 'n ander geleentheid. Vers 11. Ek het agter my 'n groot stem gehoor, soos van 'n bassein wat sê, ek is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste, en skryf wat jy sien in 'n boek, en stuur dit na die 7 gemeentes wat in Asië is, na Efese, en Smyrna, en Pergamus, en Thyatira, en Sardes, en Philadelphia, en Laodicea. Ons gaan nie net die letterlike gemeentes besoek nie, maar ons gaan ook die simboliese gemeentes besoek wat hiervan geskryf word. In ons volgende lesing. Vers 12 en 13. Toe draai ek my om te sien watter stem met my gespreek het. En toe ek my omgedraai het, sien ek 7 goue kandelaars, en tussen die 7 goue kandelaars, een, soos die seun van die mens, met 'n kleed wat tot op die voete hang, en gegord om die bors met 'n goue gordel. 14 tot 16. Sy hoof en hare was wit soos wol, soos sneeu, en sy oë soos 'n vuurvlam, en sy voete soos blink koper wat gloei soos in 'n oond, en sy stem soos die stem van baie waters. En in sy regterhand het hy 7 sterre gehou, en 'n skerp tweesnydende swaard het uit sy mond uitgegaan, en sy aangesig was soos die son wat skyn in sy krag. Jesegiel gee dieselfde beskrywing. Al 3 profete het Jesus se glans gesien en dit besing. 17. Toe ek hom sien, val ek soos 'n dooie aan sy voete, en hy het sy regterhand op my gelê. Is dit nie mooi nie? Sy regterhand op Johannes gelê, en vir my gesê, want hy het gelê en bewe van vrees, moenie vrees nie, ek is die eerste en die laaste, en die lewende, en ek was dood en kyk, ek leef tot in alle ewigheid, amen, en ek het die sleutels van die doderyk en van die dood. Johannes het saam met Jesus op die stofpaaie van Palestina gestap. Hier sien hy Jesus as die Godmens in sy glans. Die donkies op Patmos verwyder vuilgoed. So ek het 'n paar van hulle raak geloop. As ek dink dat die boodskappe van die boek Openbaring net vir die verlede of net vir die toekoms geskryf is ek dommer as 'n donkie.
preterisme of futurisme. Die boek is deurlopend vir alle mense, vir alle eeue. Die Here is nie selektief nie. Openbaring 1:19 en skryf nou op wat jy gesien het, wat nou daar is en wat hierna gaan gebeur. Het nou gaan. Hoeveel tye kom in die teks voor? Gister, vandag en môre. Die visioen van Openbaring 12 neem ons terug na 'n tydperk voor die skepping van die aarde en tot aan die einde van tyd. Dis 'n tema wat deurloop. Hy begin op 'n punt en hy kulmineer in die wederkoms van Jesus. Vers 20, die verborgenheid van die 7 sterre wat jy in my regterhand gesien het, en die 7 goue kandelaars. Die 7 sterre is die engele van die 7 gemeentes, en die 7 kandelaars wat jy gesien het, is 7 gemeentes. Dis mooi, pragtige taal. Hoe interpreteer 'n mens die simboliek, die mooi simboliek van Jesus tussen die kandelare? Dis een van die mooiste geboue wat ek gesien het in Efese, dis die biblioteek. Kyk net die kunswerk hier. Die karaktertrekke van Jesus wat in hierdie visioen voorkom, kom ook by elkeen van die 7 gemeentes voor. So het 'n beskrywing van Jesus in hoofstuk 1, en dan word elke beskrywing by elkeen van die 7 gemeentes geplaas. Dis baie mooi. Kom ons kyk. Kom ons reis vinnig na al 7 gemeentes om Jesus daar te gaan soek. Kyk nou vers 16. En in sy regterhand het hy 7 sterre gehou. Terloops die Grieks hier, 7 sterre gehou is krateo. As jy weet, hou jy jou styf vas. Hy gaan dit vir jou moeilik maak om verlore te raak. Hy hou jou styf vas. Aan watter gemeente koppel Johannes hierdie beskrywing van Jesus? Regterhand, vashou. Kom ons kyk. Skryf aan die engel van die gemeente in Efese, dit sê hy wat die 7 sterre in sy regterhand hou. Selfde woorde, wat wandel tussen die 7 goue kandelaars. Ons gaan na die volgende gemeente toe. Smyrna. 17 en 18, ek is die eerste en die laaste en die lewende. En ek was dood en kyk, ek leef tot in alle ewigheid. Amen. En ek het die sleutels van die doderyk en van die dood. Watter gemeente is hierdie? Smyrna. Vers 2, kom ons gaan na Smyrna gemeente toe. En skryf aan die engel van die gemeente in Smyrna, dit sê die eerste en die laaste wat dood was en lewend geword het. Selfde gedagte word hier herhaal. Vers 16, en 'n skerp tweesnydende swaard het uit sy mond uitgegaan. Nuwe opgrawings, waar is hierdie plek? Dit is Pergamum van die Bybel in Turkye. Vers 12 sê, en skryf aan die engel van die gemeente in Pergamus. Dit sê hy wat die skerp tweesnydende swaard het. Swaard. So 'n beskrywing en dan plaas hy elke beskrywing by die verskillende gemeentes. Openbaring 1:14 en 15 sê oë soos 'n vuurvlam en sy voete soos blinkkoper wat gloei soos in 'n oond. Watter gemeente is hierdie? Thyatira. En skryf aan die engel van die gemeente van Thyatira, vers 18, 2 vers 18, dit sê die seun van God wat oë het soos 'n vuurvlam en sy voete is soos blinkkoper. Weer kry ons so 'n stukkie beskrywing. So elke gemeente het iets pragtigs van Jesus in hulle gehad. En so het elke mens wat ek en jy ontmoet, iets moois van Jesus. En ons moet daarvoor kyk. Sardes gemeente het geestelik nie baie goed gedoen nie. En ons kom in die toekoms by die gemeente wat ons hele lesing aan elkeen van die 7 gaan spandeer. 3 vers 1. Ek ken jou werke dat jy die naam het dat jy leef en jy is dood. Sal Jesus se karaktertrekke aan hulle
sy karaktertrekke aan hierdie dooie gemeente kan koppel? Ja, 3 vers 1. En skryf aan die engel van die gemeente in Sardes. Dit sê hy wat die 7 geeste van God en die 7 sterre het. En dan gaan ons terug na hoofstuk 1 toe, vers 4. Genade vir julle en vrede van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste wat voor sy troon is. So, Sardes het ook nog die werking van die Heilige Gees ervaar. Hier is ons nou by Philadelphia. Ek het die sleutels van die doderyk en van die dood. Watter gemeente? Philadelphia. Kom ons lees. 3, 7 en 8. En skryf aan die engel van die gemeente in Philadelphia. Dit sê die heilige, die waaragtige, wat die sleutel van Dawid het, wat oopmaak en niemand sluit nie, en hy sluit en niemand maak oop nie. Is dit nie pragtig nie? Elke gemeente het 'n stukkie van Jesus karakter in hulle. Ons groet Philadelphia met sy sarkofage en beweeg na die laaste gemeente. Wat is die Christosentriese boodskap van Laodicea? Die oordeel van die volk is wat dit beteken. Onlangs toe ek hier was, het die argeoloog 'n nuwe straat hier opgegrawe en ek was nogal baie opgewonde. Openbaring 1 vers 5, die getroue getuie, die eersgeborene uit die dode en die owerste oor die konings van die aarde. Hierdie gemeente? Philadelphia. Kom ons lees, 3 vers 14. En skryf aan die engel van die gemeente van Laodicea, Laodicense, dit sê die Amen, die getroue en die waaragtige getuie, die begin van die skepping. Eersgeborene, begin van die skepping. So iets van Jesus is ook hier. Dis 'n baie mooi plek om te besoek. Warm water, jy kan sommer vir 'n week hier bly. Soos Laodicea waters skoonheid weerkaats, so wil Jesus ook sy skoonheid in ons weerkaats. Ek staan hier en ek kyk en dit is vir my so pragtig. Om op te som. He walks in the midst of the golden candlesticks. Thus is symbolized the relation of Christ to his churches. And the stars are used to represent his ministers. He is represented as walking up and down among the golden candlesticks. He is in communion with his people. He knows their true state. He observes their order, their vigilance, their piety, and their devotion. And he takes pleasure in them if he sees these fruits manifest. Although Christ is mediator in the heavenly sanctuary, yet he walks up and down in the midst of the churches on earth. Die Here loop in jou gemeente rond, en hy is ook in die hemel. Hy stel belang in ons gebrokenheid. He goes about from church to church, from congregation to congregation, en nou word dit kleiner, from soul to soul. He observes their true condition, that which is neglected, that which is in disorder, and that which needs to be done. He is represented as walking, which signifies unrest, wakefulness, and unremitting vigilance. Op hierdie oomblik stap Jesus in jou lewe in, en hy sien jou worsteling. Hy voel jou pyn. Hy is besorg oor jou as jy bietjie afdwaal. Maar hy is hier. As jy sy stem hoor, luister na hom. He is observing whether the light of any of his sentinels or candlesticks is burning dim or going out. Hy ken ons geestelike vlakke. These under shepherds may sleep. Jou predikant mag in die slaap wees. But he that keeps Israel neither slumbers nor sleeps. If these candlesticks were left to the charge of human powers,
The flickering flame would languish and die. As dit nie vir Jesus was nie, sou ons geestelik doodgegaan het. But he is the true watchman of the home, the sleepless warden of the temple courts, the continual watch care and presence that sustaining grace of Christ are the source of all light and life. Pragtig. Jesus is so 'n mooi tema. Mag ons nuwe dimensies van sy liefde in hierdie eindtydboek ontdek. Liefdevolle Vader, dankie dat U in ons gemeentes rondstap. Dankie dat U sien wat is verkeerd. Dankie dat U in ons lewe instap en fyn kyk wat aangaan. Ag, en as daar iets op hierdie oomblik in ons harte verkeerd is, praat met ons deur die Heilige Gees. En dankie dat U ons nooit los nie. Gaan met ons terwyl ons volgende keer verder in hierdie pragtige boek studeer. In Jesus naam. Amen.